Om te registreer vir die predikante saamkomste sessies, gaan jy na die webblad toe. Die webblad is ngkerk.org.za saamkoms en jy klik op die program. En dan is dit belangrik dat as jy vir die eerste keer gaan registreer om te gaan na my sessies en dan hieronder te klik op "Don't have an account, register here". Wat jy dan hier doen, is tik natuurlik jou naam en van in, gebruik jou e-posadres. Baie predikante het meer as een e-posadres, so maak seker jy weet presies watter e-posadres jy hier gebruik en kies vir jou 'n eenvoudige wagwoord en dan registreer jy. Wat dan gaan gebeur, is jy het nou 'n profiel op die predikante saamkoms se webblad. So jy sal sien hier's nou 'n my sessies en 'n log out. As jy na die program toe kom, sal jy sien dat vir die Dinsdag, Woensdag en Donderdag is daar groot saal sessies in die oggend en in die aand. Jy hoef nie vir hulle te bespreek nie. Ons almal kom saam in die oggend van 8 tot 9, Dinsdag, Woensdag en Donderdag, en dan in die aand van 9 tot 8, van 7 tot 8 op die Dinsdag, Woensdag en dan ook die Donderdag. Vir die res van die sessies, as jy soontoe gaan, dan kan jy na elkeen van hierdie verskillende afdelings toe gaan om te gaan kyk wat word aangebied in daai tye. En vir die Dinsdag, Woensdag en Donderdag kan jy 'n maksimum van 12 sessies kies en jy kan dan na verskillende sessies toe gaan. So ons voorstel is dat jy gaan lees waaroor die sessies gaan, wie die aanbieders is. So ons gaan nie nou in diepte na dit alles kan kyk nie. Ek gaan net nou byvoorbeeld Prof Marius Nel se woordkamer gebruik as 'n voorbeeld. So hier is die woordkamer se verduidelikings en die verskillende sessies. So jy kan sien die lokaal is Hanepoot. Dan is daar verskillende temas, tema 1, 2 en 3. Baie van die sessies se temas word herhaal op verskillende tye. So hier is 1, 2, 3 en hier is 'n vierde tema ook. Nou gaan ek byvoorbeeld hier 'n tema 1 kies wat Dinsdag is, 9:30 tot 10:30. Jy kan nou sien jy het nou reeds 'n profiel geskep. So nou druk ek bespreek my sitplek. Dit vat jou na die bladsy toe. Jy sien hier is nog 19 plekke beskikbaar. Ek sê nou bespreek my sitplek. En dan sal jy dadelik sien hier staan jy het reeds hierdie sessie bespreek. Dit is maar net om vir jou te wys dat jy nou suksesvol was. As jy teruggaan na die hoofbladsy van die saamkoms NG Kerk en dan gaan jy na program toe of programme, dan as ek nou hier kyk na my sessies, gaan jy sien dat hier is die sessie wat ek nou net gekies het. So net om weer te verduidelik, jy het 12, 'n maksimum van 12 sessies wat jy kan bespreek. Sê nou maar net jy besluit maar ek wil eerder nie meer daai sessie doen nie, dan kan jy hom verwyder uit jou profiel uit en dan gaan jy nou weer verfris na verwydering tik en dan het ek nou weer in hierdie spesifieke profiel 12 sessies waarmee ek kan werk. So ek hoop dit verduidelik so 'n bietjie beter hoe om die proses te volg. As jy dan uitteken met log out en jy het reeds 'n profiel, dan die volgende keer wat jy inkom, kan jy net tik gaan na my sessies, gebruik die e-pos waarmee jy ingeteken het en die wagwoord wat jy gebruik het en dan teken jy in. En dan wat dit doen, is dit vat jou weer na jou profiel toe. As jy jou wagwoord vergeet het, dan kan jy op daai skerm sê "forgot password" en as jy dit dan intik, dan gaan jy 'n skakel kry waar jy weer 'n wagwoord moet kies. So jy tik net daarso. Daai e-pos kom partymal net in jou spam in. Ons sien ontsaglik baie uit om saam met julle te reis. Dankie dat jy moeite doen om te registreer voor die tyd en na die program te kyk.